Goeiemorgen. Hoe dikwijls loof en prijs jij die Here? Muziek en zang is onlosmakelijk deel van lofprijzing en aanbidding. Kijk in Psalm 150, na die muziekinstrumenten, die koren, die muziekleiers, daar het een aanstekelijke, machtige lofprijzing opgegaan. In elke reel van die psalm roept die feestvierende gemeente mekaar op om God jubelend te prijs. Kom ons lees die psalm. Loof die Here, loof God in sy heiligdom, loof hom onder sy grote uitspansel, loof hom vir sy machtige dade, loof hom vir sy eindloze grootheid, loof hom met die ramshoring, loof hom met die lier en die harp, loof hom met tamboerijn en koordanse, loof hom met snaarinstrumente en fluite, loof hom met die klank van simbale, loof hom met galmende simbale, laat alles wat lewe die Here loof, loof die Here. God moet hier alles en almal geloof en geprijs word. Jezus Christus was een oproep aan alles en almal om God te prijs. Sy wondergeboorte, sy lewe, sy leiding, sy sterwe, sy opstanding, sy hemelvaart, roep ons op om hom te loof. Ons is wonderdadig deur sy kruisdood gered, van een gewisse sonde dood. Hy het aan elke gelovige, oorvloedige lewe geskenk, en hy is bezig om vir jou plek voor te bereid, om vir ewig en altyd saam met hom te wees. Jy kan dus nie anders, as om saam met die skepping, hom te loof vir alles wat jy is en het nie. Kom ons bid saam. Here, ons loof en prys u vir die grootsheid, vir die heerlikheid. Here, saam met die skepping, roep ons uit, loof die Here. Amen. Vrede vir u.